Goeiedag geliefdes, dit is Dion Allers wat vir 'n paar oomblikke saam met julle kuier. Ek wil graag 'n video met julle deel en op hierdie dag, die 31ste Augustus van 2022 en dit gaan net 'n kort video wees. As ons kyk wat gebeur het in die nuus onlangs net vandag en hierdie met betrekking tot eindtyd Bybelprofesie en ons sien dat byvoorbeeld die Israeli Times bespreek hierdie Lapid-Biden discuss Iran deal as EU says agreement could be reached in days. So die Iranian deal wat voor die deur staan, die nuclear deal wat voor die deur staan wat gesluit kan word tussen Amerika en Iran is daar van agreement af. En dit het 'n baie goeie potensiële gevaar wat dit nou miskien nie verseker wat dit gaan inhou vir Israel. Ek wil ons moet kyk na hierdie video wat nou net 2 of 3 ure terug op die nuus was. Luister 'n bietjie wat sê die man en dan sal ek stop en aangaan soos wat ek bespreek. Luister gou wat sê hy. Now, as the Iran deal inches potentially closer, a Saudi report has claimed that over the past 2 months, Israeli force jets have successfully entered Iranian airspace multiple times. The mission, carried out alongside the United States, was a drill to simulate an aerial and maritime strike on Iranian nuclear and military targets. Okay, luister baie mooi wat hy sê. Dat daar oor die afgelope paar maande is daar en paar weke is daar penetrasie van die lug van die airspace bo oor Iran van Israel en van Amerika, maar hoofsaaklik is dit Israel. Israeli fighter jets wat oor Iran invlieg. En hoekom? Wat is die rede? Wel, is to simulate, soos hy gesê het, potential nuclear sites to destroy it. Dit is baie belangrik om dit te onthou. Ons weet, en ek gaan nou vir julle volgens die woord van die Here wys, daar kom 'n dag wat Israel verseker gaan moet optree en Iran gaan ongelukkig 'n prys daarvoor betaal omrede hulle reeds nie net, ons het toe ek 2 jaar terug, 3 jaar terug begin praat het oor hierdie spesifieke onderwerp, was dit in die werking gewees na 'n kernwapen toe waartoe Iran op pad is. Benjamin Netanyahu het begin waarsku, het die UN vir hoeveel jare gewaarsku. Geliefdes, ons is nou daar waar die wapen alreeds, al die Iran wat gebruik word, die uranium, is reeds daar. Om net die wapen, inteendeel al word spekuleer dat die wapen is reeds aan mekaar. Die wapen is reeds reg. En dit is hoekom daar airdrills is en hoekom daar Israeli flyjets die lug van Iran oortree, as ek dit so kan sê, to simulate an attack on the Iranian soil, on the nuclear plants. Hoor wat sê hy verder. Our correspondent Jodie Cohen has more. According to the report, Iranian and Russian sensors both failed to locate the Israeli F-35 advanced. Kyk bietjie, hoor wat sê hulle, dat Rusland en Iran het gefail. They have failed to, om het op te tel, Israeli fighter jets. Luister mooi, dit baie interessant. Iran en Rusland, they have failed to pick up this Israeli fighter jets. Hoor mooi. According to the report, Iranian and Russian sensors both failed to locate the Israeli F-35 advanced 5th-generation fighter jets, drones and mid-air refueling aircraft over Iranian airspace. Interessant, né? The US and Israel have been carrying out a series of both secret and public exercises to prepare for a possible strike on Iran's nuclear facilities and Iranian warships in the strategic Red Sea in order to prevent a potentially nuclear Iran.
Iran says it has begun reviewing the US's offer to return to the 2015 agreement. However, Israel's Prime Minister Lapid has urged President Biden not to sign the revived Iran nuclear deal as it stands. Okay, kom ons stop net vir eers daar wil ek hier ingaan. Die woord van die Here sê vir ons in Jeremia 49 vers 34 sê hy dat die woord van die Here het tot die profeet Jeremia gekom tot Jeremia gekom het oor Elam in die begin van die regering van Sedekia, die koning van Juda naamlik. En nou gaan hy aangaan, maar onthou die woord van die Here wat tot Jeremia gekom het gehandel oor Elam. Nou waar sit Elam? Elam is vandag, as ons kyk, hierso sit Irak, hierso is Iran. Hierdie is Iran, hierdie is Saudi-Arabië, hierdie gedeelte. Maar in Iran is die provinsie van Elam. Hoekom is dit belangrik? Want die woord van die Here het tot die profeet Jeremia gekom oor Elam. Dit handel oor Elam. Waar is Elam vandag? Wel, dis in Iran. En as ons kyk na, daar is natuurlik die provinsie van Elam, as ek het so kan sê, in Iran. Daai is Iran, hier is Irak, Saudi-Arabië en die Dubai en so aan die onder. Maar kyk weer eens, daar is die provinsie van Elam. Wat baie interessant is, die Bushehr Nuclear Power Plant, wat hulle trots is, wat die Iraniese trots is, sit in die provinsie van Elam, wat in Iran is. En natuurlik is hierdie 'n kernkragstasie om krag op te wek. Ja, dit is, maar is dit al wat hulle doen? Wel, nee. Maar dan gaan hy aan en dan sê hy verder in Jeremia 49 vers 35. So sê die Here van die leerskare, kyk, ek verbreek die, hoor wat sê hy? Boog van Elam, die boog van Elam. 'n Boog, hier het ek 'n prentjie van 'n boog, die boog van Elam. Weer eens, hier is Iran, daar is Elam, en daar is die Bushehr Nuclear Power Plant, waarvan ons nou net gesien het op die internet. En die Here het gesê aan Jeremia, kyk, ek verbreek die boog van Elam, die kuur van hulle krag, the bow of the chief of their might. Met ander woorde, die meneer van hulle krag. Waar sit Iran se kern plekke vandag, hulle kern their nuclear sites? Wel, dit is oralste oor Iran, maar onder andere sit die groot meneer hier in die provinsie van wat ons daai tyd wat bekend is was as Elam, wat die Bushehr plant is. En jy kan op die internet gaan en kyk dat hy is vandag, is dit waar hulle groot kernkragstasie sit. En die Here sê, wat hy vir Jeremia sê, hy verbreek die boog van Elam, die keer van hulle krag. Liefdes, wat word 'n boog voor gebruik? Hoekom gebruik jy hierdie terminologie? 'n Boog skiet 'n pyl uit, nie waar nie? OK. En dan gaan die woord van die Here aan in Jeremia 49 vers 35 en hy sê, so sê die Here van die leerskare, kyk, ek verbreek die boog van Elam, die keur van hulle krag. Daai woord verbreek, is die Hebreëse woord shabar, wat beteken to burst, literally to break down in pieces. Die Here gaan dit vernietig. Boog is 'n ding waaruit mens skiet. Hoekom sê ons dit? Want nadat die Here natuurlik die boog van hulle krag, die keur van hulle krag gebreek het, die boog van Elam, gaan daar iets gebeur. Hy sê in vers 36, en ek sal 4 winde uit die 4 hoeke van die hemel oor Elam aanbring, en hulle sal na al die windstruike verstrooi. En daar sal geen nasie wees waar die verjaagdes van Elam nie sal kom nie. My vraag is, wat moet daar gebeur in Elam? Onthou ek vra, dat die mense verbreek word, of althans verstrooi word, na al die nasies toe, gaan hulle gaan. Wat moet die gebeur? Geliefdes, in die dae waarin ons lewe, besef ons dat hierdie te doen met kernuitval, en ek bespreek dit in detail in my preek, die kernwapens in die eindtyd. Julle kan daarvan gaan lees. Maar kom ons lees verder, en ons hoor verder gou wat sê hierdie berig. Biden not to sign reviewing and Iranian warships. Kom ons luister.
According to the report, Iranian and Russian sensors both failed to locate the Israeli F-35 advanced fifth-generation fighter jets, drones and mid-air refueling aircraft over Iranian airspace. The US and Israel have been carrying out a series of both secret and public exercises to prepare for a possible strike on Iran's nuclear facilities and Iranian warships in the strategic Red Sea in order to prevent a potentially nuclear Iran. Wow. Iran says it has begun reviewing the US's offer to return to the 2015 agreement. However, Israel's Prime Minister Lapid has urged President Biden not to sign the revived Iran nuclear deal as it stands. All that being said, Luister mooi. we have made it clear to everyone, if a deal is signed, it does not obligate Israel. We will act to prevent Iran from becoming a nuclear state. We are not prepared to live with a nuclear threat above our heads from an extremist, violent Islamist regime. This will not happen. So first of all, I spoke with Dr. Eli Okay, Carmon so from the International Institute for Counter... Hoekom is dit dat die Prime Minister, die eerste minister van Israel sê, we will not allow Iran to become a nuclear state. Geliefdes, daar is net een rede hoekom Iran 'n kern sentraal wil wees is, en hoekom hulle kernwapens jaag, net een rede alleen, en dit is om 'n kernwapen te maak wat uiteindelik Israel, want hulle chant dit, hulle sê dit self, om Israel van die kaart heeltemal af te verwyder, om Israel heeltemal te vernietig. Daar het Yair Lapid, het hy gesê dat die eerste minister van Israel het gesê dat we will not allow it, en ook sê het ons geluister dat hulle sê die drills wat in die gang is dat Israel moet strike. It's already in simulation. So met ander woorde, dan gaan hierdie profesie in vervulling kom. Die boog van die lam, die keer van hulle krag, wat die Here gaan vernietig, en hulle gaan verstrooi word oor die... Hoekom sal mense verstrooi word? Lees weer vers 36. En ek sal 4 winde uit die 4 hoeke van die hemel oor Elam aanbring, en sal hulle na al die 4 windstreke verstrooi. Hoekom sal mense wegvlug van die plek af? Hoekom sal die Here hulle verstrooi? Kernuitval. En daar sal geen nasie wees waar die verjaagdes van Elam nie sal kom nie. En geliefdes, ons leef in hierdie tyd. Ek wil net 'n bietjie vorentoe gaan en dan luister ons uit hierdie video klaar. To understand why Israel is opposing from obtaining nuclear weapons. thinking the United States will attack Iran. On Wednesday, Lapid said that President Biden would not be fulfilling his pledge to prevent Iran from obtaining nuclear weapons if the US joins the deal as it currently stands. Israeli Defense Minister Gantz is meeting with military heads on Thursday, and Prime Minister Lapid has announced he's speaking with President Biden in what's being seen as a final attempt to try to influence the deal. And according to a Saudi source, the US-Israeli coordination suggests that the US could support and assist Israeli action if attempts to revive the nuclear deal break down. This is Jodie Cohen for WION, World is One. Okay, daar het ons dit nou gesien. Geliefdes, ons leef in hierdie tyd. Dit is net 'n vinnige update om vir julle te sê dat big wars is around the corner. Ons sien Rusland en Oekraïne. Ons sien nou net, inteendeel, kom ek kan miskien vinnig hier opgaan. Miskien kan ek gou vinnig vir julle hier speel. Luister gou wat is nou aan die gang hierso. Luister mooi, hierdie is nou vars nuus. Hoor wat gebeur, nog verdere oorlog wat die Here Jesus gesê het sal gebeur. Hier ons uitgelos bleef aan die begin van Smarte, 'n tyd wat die aarde nog nie gesien het soos nou nie. China that claims Taiwan is caught in a political limbo. Across the waters is China that claims Taiwan as a part of its territory. Okay, julle weet seker China, Xi Jinping sê Taiwan is deel van hulle. En nou wil China Taiwan terugvat, maar Taiwan wil dit toelaat nie. En dit is ook in die
Amerikaanse interest om vir Taiwan te beskerm. So kom ons luister verder. Hier lê wêreldoorlog voor ons, geliefdes. Ons het nou net geluister van Israel en Iran. Ons weet van Rusland en Oekraïne wat gaan uitbrei en luister wat gaan verder aan. Entering Beijing is the United States that is playing the role of the neighborhood police. And this has emerged as the biggest flashpoint in the Indo-Pacific. Both the countries are not backing down. And now Joe Biden wants to arm Taiwan, a $1.1 billion arms deal for the island. Wow, baie geld. Reports suggest the Biden administration is prepping for this arms sale. The package will include a $655 million contract extension for a surveillance radar, 100 Sidewinder air-to-air missiles, and about 60 anti-ship Harpoon missiles. It's important to note here both of these weapons have been sold to Taiwan earlier. The deal offers Taiwan no new military capability, but it could end up enraging Beijing. China says any arms sales to Taiwan are threats to its security. Of course it is. China's foreign ministry has called on the US to stop the arms sale. This comes as Taiwan is ramping up its defense spending as tensions escalate with China. Taiwan has proposed a new defense budget of $19 billion, and this is a 13.9%. 19.4 biljoen. Waar kom al hierdie geld vandaan? Want hulle gisterand se video het gepraat oor die fiat geldsysteem. As jy nog nie dit gekyk het nie, gaan kyk, hy's op my YouTube. % increase from last year. It includes funding for new fighter jets and other equipment. The new budget accounts for 2.4% of Taiwan's estimated GDP. Taiwan says it is a self-ruled island, but Beijing views it as a part of its territory. Dis hoekom hulle wil terug hê. Tensions have further escalated after the US House Speaker Nancy Pelosi's visit to Hierdie Taiwan. vrou is nie lekker Threats nie. of retaliation and military drills have raised concerns over China's possible response. En hulle gaan respond. Dis 'n trotse nasie. Taiwan vows to counterattack if Chinese forces enter its territory, and proof of that came on Tuesday. Taiwan fired warning shots at a Chinese drone, the first time such action has been taken by Taipei. It comes after the Taiwanese president ordered the army to take countermeasures against provocations. Alhoewel sy dit doen is omdat sy weet die US het Taiwan se back. As die US moet val, wat gaan gebeur? Ons almal weet dit. Dit gaan gebeur. Die Gog Magog oorlog sien ons nie Amerika enige plek nie. So alhoewel Taiwan skiet op die Chinese skepe of op 'n waarskuwingsskoot afgeskiet, omdat hulle weet Biden has got us, America's got us back with billions of dollars en met equipment wat hulle voor gereed staan, maar as Amerika moet verdwyn uit die prentjie uit, dan het Taiwan 'n probleem en ons weet Amerika gaan verdwyn, geliefdes. Ons weet dit. Luister gerus. Okay, wys hulle nou net die verdere uitbrei van Taiwan. Okay, so waar los dit ons? Geliefdes, dit los ons by een plek en dit is dat ek wil hê ons moet hier gaan kyk wat die Here Jesus gesê het en hiermee wil ek die vliegtuig land deur om af te sluit. Net 'n kort gedagte wat ek met julle deel. Hierdie is nou nie 'n formele boodskap nie, maar hierdie is van interessantheid wat die Here Jesus, of hierdie is van interessant wat ek met julle vanaand deel is vars nuus. Hoor wat sê die Here Jesus. Hy sê, en toe hy op die Olyfberg gaan sit, Matteus 24 vers 3, en toe hy op die Olyfberg gaan sit, kom die disippels alleen na hom en sê, vertel ons wanneer sal hierdie dinge wees? Wat se dinge praat hy daarvan? Wat se dinge praat hulle van? Wat se dinge? Die tempel wat afgebreek gaan word. Okay, dit het gebeur. Wanneer hierdie dinge sal wees, en wat is die teken van die koms? Tweede ding wat hulle vra, wat is die teken van die koms? En van die volëinding van die wêreld. 3 dinge wat hulle Here Jesus vra. En Jesus antwoord hulle en sê vir hulle, pas op dat niemand julle mislei nie. Want baie sal onder my naam kom en sê, ek is die Christus, en hulle sal baie mense mislei. En ek het al baie oor hierdie onderwerp gepraat.
En julle sal hoor van oorlog en gerugte van oorlog. Geliefdes, as daar ooit 'n tyd is waar daar so erg oorlog en gerugte van oorlog is, ek weet die Eerste en Tweede Wêreldoorlog was erg, maar dis 'n sonnaarskool uitstapie vir dit wat op pad is. Jesus sê, julle sal hoor van oorlog en gerugte van oorlog, pas op, moenie verskrik word nie, want dit alles moet plaasvind, maar dit is nog nie die einde nie. Want die een nasie sal teen die ander nasie opstaan. Dit het ook te doen met selfs binnekant 'n land sal 'n nasie teen 'n nasie opstaan. Kyk byvoorbeeld soos Taiwan en China is nou nie regtig binne mekaar nie, maar hulle staan teen mekaar op en selfs nasies binnekant 'n land wat teen mekaar opstaan, maar nietemin, want die een nasie sal teen die ander een opstaan en die een koninkryk teen die ander. Koninkryke soos byvoorbeeld Amerika teen China byvoorbeeld en so aan. En daar sal hongersnoode wees. Het julle agtergekom hoeveel droogte is daar? China gaan gebukkend onder 'n verskriklike droogte. Riviere droog oop. In Nederland, in reg oor Europa, is daar verskriklike droogte. Wat veroorsaak dit? Hongersnoode. Dit veroorsaak onder andere hongersnoode, want nou is daar nie water genoeg water nie. So water word 'n kommoditeit, nie waar nie? En Jesus sê, en pestsiektes, ek het gisteraan 'n bietjie gepraat oor hoeveel pestsiektes daar uitbreek, en aardbewings op verskillende plekke. En ek het nou nie die chart voor my om vir julle te wys hoeveel aardbewings net in die afgelope 24 uur gebeur het nie, maar daar's 'n hele paar hier by oor die 1000 wat net in die afgelope 24 uur gebeur het. Maar al hierdie dinge is die begin van smarte. Ons lewe nou in hierdie tyd waar dit die begin van die smarte is. Ons is nog nie waar die ruiters van die perde in Openbaring 6 losgemaak gaan word nie. Dit is nog op pad. Hierdie kom nog. En ons sal daaroor gesels. Ek hoop hierdie uitsending het vir jou iets beteken. Al wat ek vir jou probeer sê is, wees op julle hoede. Jesus Christus is op pad. En weet dat dinge lyk miskien nou dalk rof en mekaar met alles wat net, everything is going down in this world, but we are going up. Everything is going down. The currencies of this world is going down. The wars is going down with people. Many are dying, but we are going up. Our eyes is fixed on the prize, who is none else but Jesus Christ of Nazareth. Ons gaan na die hemelse land toe saam met Jesus Christus. Die wegraping is voor die deur en niemand kan teen dit stry nie. Die Here seën vir u. Amen.